Wel zijn nou. Ons het gisteroggend so vinnig in die filmbespreking daarna verwys na die film die kan ons sê kyk net kort film Storiefilm Mal wat Saterdag op TV is op kyknet is. En die regisseur van die film Francois Nolte en die akteur Charlie Bouguenon wat nie van Frankryk afkom nie, is saam met ons vanmôre hier in die ateljee om meer te gesels oor die film Mal. Welkom span. Baie dankie. Dankie. Dis vir 'n groot ontbyt. Dis vir 'n groot ontbyt. Ja, ja. Ek ook, maar jy het nou gesien, ek mag nie naai hoender raak of eet of dis rou. Dis rou. Dis rou. Mense dink sy maak ietsie warm. Maar nou ja, welkom. Dis altyd lekker om julle te verwelkom. Fransie, dis nou die eerste keer dat jy is nie. Jy weet al hoe werk die speletjie. Ja, ja. Ja, ek was hier met die oorgang. Met die oorgang tussen jou en jou nei, want daai oggend. Die goeie ou dae was jy. Ja, daai diep emosionele oggend. Die goeie ou dae, ja, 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 ja. Nou, vertel ons 'n bietjie oor Mal, Fransie, waar kom Mal vandaan? Hoe het dit begin? Waar die idee vandaan kom? Kyk eens maar die film gaan maar oor dis 'n klassieke kopdokter film. Ek dink in die moderne tyd, almal van ons was al erns of praat ek net vir my ja, 'n bietjie jou kop laat lees, nê? Nee. So dit gaan oor 'n kopdokter en sy verskillende pasiënte, maar hy het ook self 'n bietjie hulp nodig. So 'n groot deel van die storie speel af in die spreekkamer, 'n bietjie, is dit 'n understatement, speel af in die spreekkamer en dan wat buite dit gebeur. Ja. Maar mens kan nou nie, ek wil nie te veel weggee nie. Ja, jy wil nou nie spoilers. Kom kyk, nou dat julle die hele ding weet. Charlie, jy ervaring met kopdokters, want jy speel in die kopdokter. Was jy al by kopdokters? Ek dink mense sou sê ek moet bietjie meer tyd by kopdokters spandeer, maar jy weet ek hou dit maar probeer min. Ja, my vrou hou my in lyn. Kyk, daar's geen kwessie af aan. Wat 'n nommer staan hier ry. Presies. 'n Nommer staan in die ry. Ja. Ja, so dit is lekker om nou kopdokter te speel, sy sielkundige. Ja, so jy weet, alles gebeur hier. Dis bietjie mal. Hierdie julle Storiefilm ding wat kyk net nou doen, né? Ja. Praat bietjie oor hoe bevind die industrie dit? Is dit 'n lekker ding vir die industrie? Sou mense in die industrie produksiehuise en dis meer verkies het dalk om groot reekse te doen? Is daar toegang tot groot reekse of is hierdie nou 'n lekker kans vir almal om deel te kry, 'n stukkie van die pie te kry? Nee, dis lekker. Dit is lekker want jy werk met een storie, so dis 50 minute en dan staan weer iets nie. So ja. Jy 'n reeks het ook sy uitdagings en dit is iets heeltemal anders, maar hierdie is nice van is 4 dae. Ons shoot dit in 4 dae. 'n fliek in 4 dae. 12.5 minute 'n dag. Ja, 12.5. Ja. So is in net om te konsistensie vir ons kykers. In Amerika skiet hulle hierdie blockbuster films wat ons sien in 6 maande. 'n Minute 'n dag. So ons doen 2 weke se werk per dag vir 4 dae. Is lekker. So die ouens werk. Ons werk al. Dis uitdagend. Kyk, dis 'n challenge en om jy weet, like op skedule te bly. Jy weet as iets gebeur soos daar's 'n wolkbreek en dit reën bietjie, is dit like maak 'n plan. Of as jy met iemand soos Charlie werk. I mean, dis asseblief, hou net op. Dis like love script. Het 'n paar idees. Bly stil, bly by die teks. Nee, ek dink dis definitief baie uitdagend, maar daar's ook 'n sekere tipe energie as gevolg van die feit dat jy teen so pas moet werk. So almal weet you need to be there the whole time. Daar's 'n malligheid in die lug. Daar's 'n malligheid in die lug, nê? Nee. So nee, dis baie lekker en ek dink die een ding, jy weet vir die kykers ook, is die ouens agter die skerms werk regtig. Hulle werk hard om binne daai konteks van tyd en geld vir die kykers iets te gee wat op 'n goeie standaard is. You know, so they give everything. So ja, dis lekker. Wonderlik as mense almal in dieselfde rigting trek. It is amazing ding. Na 4 dae is jy emosioneel want jy dink like, "Wow, wat het ons reg gekry?" Ja, dis Charlie, jy praat nogal baie, maar jy's die laaste tyd baie besig ook. So dis jy weet, jy sit nie stil nie. Jy's in verhoogstukke, jy's in TV-stukke, jy's nou in hierdie movietjies. Jy's in 'n klomp goed. Hoekom is jy so besig? Hoekom kan jy nie vir die res van die akteurs in hierdie land 'n kans gee om ook 'n bietjie te werk nie? Maar kyk, my ma het vir my gesê elke druppeltjie gaan in dieselfde emmer. En ek sê, "Okay, ma, as dit reën, hol ek so rond." So probeer maar besig wees. Jy weet jy weet dit die lewe van 'n freelancer is interessant en is so op en af en jy weet een week is dit 7 gigs selfe week en dan ander keer is dit like, "Okay, kan nou 'n bietjie tyd om fiets te ry." En jy vat maar wat jy kry. Jy weet hulle sê like plan jy jou loopbaan en so dis ek nee vat maar bietjie wat jy kry en hoop maar en kyk noord en ja maar dis ook dis baie lekker jy weet ons doen dit maar uit die liefde daarvan dis letterlik daai en ek hou daarvan om besig te wees dis 'n goeie go-to vir my
Charlie, hoeveel talen praat jy? Want ons het gister hier so 3, 4... Hoeveel talen praat jy? Vlot. Okay. Engels, Afrikaans, dan praat ek ook bietjie Zulu en Sotho. En dan klein bietjie like Italiaans en Hollands en so en so. En ek moes al like tale leer vir rolle wat ek gespeel het, Russies en Italiaans. So en so. Italiaans, sê my Italiaans. Prego. Si. Magnifiek. Maar jy het ook nog woord, ek bedoel. Wat jy ek praat, Belissimo. Belissimo. Ek praat ook Italiaans. Pizza. Cappuccino. Jy het gevraagd, dit is woorde. Kijk, check it out. Nee, verkeerd nie. Maar my vrou, ons is so paar jaar terug, was ons lucky genoeg om bykie Italië toe te gaan en so. En jy weet, ons is nou in die restaurant en ek bestel goed. Dus my vrou kijk en sê, praat jy Italiaans? Rarig? Ek toch ken jou. En ek sê, o ja, en nou kung fu. Hy het nooit die woord vlot gebruik nie. O ja. Ja, hy het net gesê praat. Hy praat. Hy het net gesê praat het vlot nie. My gesprek deel is eindelijk hoe hy een karakter geskep het. Toen die Italiaans is sommer karakter wat uitgekomen het. Sê. En as jy nie met jou handen praat nie, dan werk het nie. Ja. Dan werk het nie. En as jy net Afrikaans praat en jy is baie kwaad, dan is jy Russies. Ja. Of is jy, precies. Jy mis mag jy vloekie. Nee. Ja. Hy praat de ander een ook goed. Ek het al donders gesê vanmorgen 2 keer, in ons ontbijtprogram. Ek hoor jou. Kijk, gister was donderdag. So, ons, ja. Ja, 3 strikes en jy out, ons krijg nou e-mails van die Broadcast Complaints Commission. Ja, maar dis juist die ander woord. Dis jou go-to. Dis nie met wenig geslechte. Hoor jy, ons is hier om oor die fliek te praat, nee. Ons is hier, wat sal dit nou weer uit? Goed, so, mal op kyk nie. Yes. Dit is nou saterdag aand wat kom. 8 uur. Ja, is dit morgen? Ja, morgen aand 8 uur. Morgen aand is 8 uur. Ja. So, hulle die storiefilms het hulle op een stadium, het dit op kyknet uitgesaai op een sondag aand, en toe hulle het geskuif na die fliekNET kanaal toe, wat jy net op 'n sekere boekie kry, en allemaal was toe baie ontsteld, want nou het net sekere mense access tot dit, en toe het hulle dit teruggetrek, kyk net. So, dis nou, die storiefilms is nou weer 8 uur op 'n saterdag aand op kyk net, wat great is. Ons kry weer goeie terugvoer. Ja. So, omdat die fliek nou mal genaamd is, was ons sosiale media vraag volgend, wat maak jou mal? Wat maak jy mal? Ja, amper, dit het amper baie spontaan in die mond gekom. Ja, ek wil baie spontaan, hoe eerlijk kan ek wees in die situasie? Ach, weet jy, wat, nee, begin jy. Nee, asjeblief, Charlie. Nee, goed dan. Wat maak my mal is, as ek sien wat mense nie, jy weet, ander mense met respect hanteer of so nie. Dus, kom ons uit maar daar. In termen van my persoonlijke of my karakter? Nee, dat is goed genoeg, want ons weet al klaar. Great. Mense met respect hanteer, en elkeen is sy plek in die son gun, is ook vir my. Nee, dit is precies daar. Want dit is wat allemaal wil hee is. Hulle plek in die son, hulle is hier by die see. Wat maak jou mal? Jy het kinders. Ek wil gegaan het. Jy het my volgende vertel. Toto Wolf op 'n. Nee, jy het my volgende vertel. Toto Wolf in Lewis Hamilton. Toto Wolf op 'n radio in Lewis Hamilton in 'n kar. Dit maak my nie mal nie. Dis vermaak daai. Ja, nee, jy het my vertel vanoggend hoe jou jy het mos 'n German Shepherd, my hondjie. Ja, sielkundige moet. Ja, nee, veeartspryse maak my mal hoor. Ek het genoeg gesdier om 'n kind groot te maak. Maar is 'n hond is dierder. Ja, toe kry ek 'n Duitse herdershond. Ja. En wie is die herder? Ek is die herder, nie die hond nie. Ja, anyway. Ons praat oor die fliek. Excuse, ja. Die bietjie hoor my karakter. Kijk, ek wil sê, ek wil net, ek dink op hierdie noot, kan ek vir Garsfontein polisie baie dankie sê, want ons het my uitgelaat. Ons het daar in die tronk, ons het daar geshoot. En het was 'n amazing ervaring. In die selle, polisie selle. Waar was die polisie selle? Garsfontein polisie stasie hier in Pretoria, en daar is selle in die film. Charlie is in die sel daar. Hy is ook selle daar. Hy is ook selle daar, en het was moeilik om hom in die regte lewe uit te kry. Ja, jy voel so gemakkelijk om terug by die huis te wees. Hy was so in karakter. Ja, is gewoon daar. Ok, kak julle, dis een rap. Maar het is fijn, ek gaan nie pikkie. Nee, ek ben blij. Ja, daar is ander mense ook in hierdie show. Dit gaan nie oor jou nie, Charlie. Nee. Vertel ons asseblief van die ander akteurs, Francois. Liz Meiring speel Charlie's die nimmelike Lizzie Meiring, ja. Die fantastische, sy speel sy ontvangsdame by die praktyk, dan het ons ook, ons het vir David Lou, wat in een baie interessante, dit is een van my gunsteling dele in die film. Ja, ek het hom nog nooit so gesien. Ek het in my lewe nie gedink, ek sal so iets sien nie. So as jy dit net wil kyk, hy maak so, eindelijk is hy een bykie van een cameo, wat hy doen. Maar is nou small parts.
But there's no small parts. My doen it, dit is amazing. So ek, ja, as jy vir David Lou wil sien soos jy hom nog nooit gesien het nie, kyk dan vir dit en dan Zetske van Pletsen. Meer and Kennedy. Ja, so nie. Bouer Bosch, hy en Bouer. Glad nie snaaks nie. Ja, soos gewoonlik is hy droog en alle mense kan skaars verstaan wat hy sê. Ja. Maar ja. Ja, nee, so nee, ons ek moet sê daar's 'n baie lekker cast. So, dis 'n baie lekker cast. En skryf wie die storie geskryf? Wie se teks pennevrug is hierdie? Willem Breitenbach het dit geskryf en die konsep kom van Breitenbach. Ja, dit moet ongelooflik kunstenaar wees. en die konsep kom van 'n vriend van my af, Eckhart Tutte. So dit is so 'n samevlansing van 'n klomp mense se idees. Ons sien bitter baie daarna uit om mal te sien. Die treilertjie wat ons nou gesien het, is baie oulik. En die prentjie van Charlie is redelik... Dit is redelik sprekend tot sy eie geestestoestand, voel ek. Precies. Ja. Maar ja, ons val daai in 'n verander tyd. Baie dankie dat jy ons kom kuier, Francois Nolte en die akteur Charlie Bouguenon. Die film is mal. Dit is hierdie Saterdag op kanaal 144. Net op jou kanaal, 144, vanaf hier, Saterdag op kyknet. Kyk daarna, is oulik, lekker ietsie, bietjie afleiding, en mense wat nogal snaaks is. Nou.